Vir die volgende braaikuier kry ons vieren 'n musikale vonk saam met die sanger Riaan Benadé en sy industriekollegas. Musiek kan hulle maak, maar kan hulle die kompetisie vlamme laat spark? Ek weet nie eintlik of Riaan kan braai nie. Ek neem aan hy kan braai want hy kom vanaf die plaas. Nee nee, kom aan kar. Niks kompetisie nie. Dis kompetisie nie in 'n minus. Is jy seker dit gaan werk? Dit gaan werk. Die groep is beslis vuur en vlam. So, hoe lyk die sout en soet? Sout? Lamskenkel in foelie. 5 second rule steak. Soet is spontana banana. Klink heerlik, maar hoe die braai liedjie gaan klink, sal julle moet wag en sien. Steek aan jou vuurtjie en kom kuier saam.